Lukas 18 vers 27, en dis Jesus wat hierso praat en hy sê, wat vir mense onmoontlik is, is vir God moontlik. Môre julle, nou is op my hart gelê om hierdie boodskap te gee vandag vir iemand daar buite. Jy het nou al probeer om oor die berg te gaan, deur die berg te gaan, om die berg te gaan, en maak nie saak waar jy nie gaan nie, jou situasie bly dieselfde, en jy het net nie antwoord nie, jy is radeloos, en elke keer hardloop jy teen hierdie muur vas, en jy voel tyd hardloop uit, en wat se kant toe om te gaan, en die probleem is, ons vertrou God so ver soos wat ons ons eie probleme kan uitsorteer. En jy het nodig om God heeltemal te vertrou. Jy het nodig om daardie hoop in God te plaas, jou geloof daarin te sit, laat hy het wel die antwoorde vir jou, en hy gaan wel die pad reguit maak vir jou, soos wat Josua gegaan het, jy weet, in Josua 1 vers 5, kom God as, en hierdie is as bewys vir ons, dat God saam met sy kinders is, het hy gesê, soos wat ek saam met Moses was, sal ek saam met jou wees. En Malagi 3 vers 6, kom bewys hy ook, hy is die onveranderlike God, so wat vir kind van God daardie tyd getel het, is nog steeds vir kind van God vandag. So jy het nodig om op jou knieë te kom en voor die Here te gaan en te sê, Here, hier is ek. Ek plaas my hoop in dit wat U is. Kom verander dit waarmee ek so sukkel, sodat ek geloof kan hê in dit wat U plan is. Moenie opgee nie. Ek wil jou kom bemoedig. Die Here het vir jou 'n pad wat hy vir jou oopgemaak het. Glo en vertrou hom. Hy is die onveranderlike God. Mag jy een awesome dag hê. Shalom.